Vanavond het ik geswem in die donker. In hierdie week se episode van Piet Jamel Gesels gaan ons 'n bietjie verder kyk na die wonderlike ervaring wat ek gehad het saam met al my vriende die 31ste Mei 2020. Ek speel ons 'n paar liedjies daar uit, Ricolatti, Soetmelk, ietsie van Crystal Black Entertainment. Ek deel die boodskap wat Cordis Trust se direkteur of direkteur Fanny Marie die eerste keer, dit was die begin van die pad vir my met Cordis Trust. Nou 'n jaar terug omtrent het ek 'n breedlike toekenning ontvang by hulle vir my bydrae tot Afrikaans en dit ook na die werk wat ek saam met hulle gedoen het. So ons maak klaar met daai reis in die verlede in. Ek deel so ietsie van my en Stef Kreer se toer so 2 weke gelede deur die Ooskaap wat 'n wonderlike ervaring was. Ons is ook opgewonde om te sê dat Piet Jamel Gesels nog 'n reeks maak vir jou Afrikaans, maar meer daaroor volgende week. Sien jou Vrydag om 12:00.